Ek gesels met Estelle van Reenen en sy is die uitvoerende hoof van Sparta Beef. Goeiemôre. Goeiemôre Dawie. Lekker om jou hier te hê. Net so lekker om hier te kan wees, dankie. Vertel vir my. Wie is Sparta en wat maak julle daar by Sparta? Wel, ons is eerstens ons is 'n baie trotse Vrystaatse familie. En ons passie is om topgehalte vleis te produseer vir Suid-Afrikaners en ook mense in die buiteland. Nou om hierdie doel te kan verwesenlik is daar 'n paar goedjies wat ons natuurlik in plek moet kry. Ons moet so 250.000 kalvers koop elke jaar van topgenetika om te voer. Daai kalvers of daai beeste eet so 1200 ton per dag, so ons moet 'n wetenskaplike geformuleerde rantsoen kry. Ons het ook 'n internasionale of kan ek sê 'n vleisverwerkingsfasiliteit van internasionale standaarde. En dan moet ons mense met kundigheid in diens neem. Jy weet 1400 van hulle en ons poog gewoonlik om mense te kry wat dieselfde passie het vir vleis en vir beeste as wat ons het. Dit is nie sommer net Sparta nie, maar julle word gesien as 'n leier in die vleisindustrie. Hoe so? Ja, wel, ek kan seker vir jou 'n paar goed opnoem. Jy weet, as dit gaan by masjinerie en tegnologie en praktyke, maar weet jy, ek glo eintlik dat dit is 'n proses. Om innovasie is 'n proses. So, ons begin hierdie proses by ons eie mense. Ons probeer 'n kultuur skep waar mense innoverend kan voel. Ons moedig mense aan om met nuwe idees te kom. Ons gee ook mense opleiding ons gebruik dan al hierdie kundigheid om Sparta vorentoe te vat en ook eintlik op die voortou te hou. As elke persoon in sy afdeling eintlik voel soos 'n eie entrepreneur, glo ons dit is eintlik die innovasie wat Sparta nodig het. Ja, maar jy is nie net in besigheid en in boerdery nie, jy is ook baie betrokke by jou gemeenskap. Ja, dit is so. Jy weet, ons is deel van 'n klein gemeenskapie waar ons groot geword het. Ons het byvoorbeeld nou in COVID-19, ons gee omtrent 3000 mense 'n stukkie kos elke dag, met 'n sop kombuis of met kospakkies. Ons gee deurlopende ondersteuning aan skole, kerke, kleuterskole, tuise vir bejaardes en vir mense wat met gestremdhede leef. Ons stel ook baie beurse gee baie beurse aan mense in die gemeenskap, ook aan mense werkers by ons, werkers se kinders. Ons werk met Glen Landbou College, met mense wat kom vir 'n nice opleiding. En dan weet jy ook, ons het 'n mark geskep vir kleiner boere, opkomende boere, alhoewel ons so groot is, dat hulle ook 'n plek het om hulle kalvers, of het een of twee is, te kan lewer. Ons probeer ook die mense bystand gee, in die type van kalvers wat ons nodig het by Sparta. Weet jy, ek is regte karnivoor, ne? So ek is 'n vleisvreet, maar hoekom moet ek Sparta steak eet, en waar gaan ek Sparta steak kry? Want is so lekker. Maar, ek dink ook nie dat 100.000 Suid-Afrikaners wat elke dag iewers 'n Sparta steak eet, kan almal verkeerd wees nie. Dit is seker die beste. Ja, en dan weet jy wat interessant is, ek dink baie mense kyk na die vleisras en hulle kyk na dit wat beeste gevoer word. Dit is baie belangrik, maar die slagproses het enorme effek op die kwaliteit van jou vleis. Ja, jy weet, dit gaan alles oor die verkoeling, die verpakking, die veroudering. So dit is net so belangrik vir vleiskwaliteit en dan natuurlik ons naspeurbaarheid wat ons het. Jy weet, dis 'n stelsel wat ons in staat stel om veilige vleis daar te kan op die tafel sit vir Suid-Afrikaners. Ek wil nou net klaar maak met ontbytsake vinnig sodat ek so ietsie kan gaan braai nou hoor. Absoluut, ons is seker maak dit net die beste om te kan braai. Is daar van Reenen uitvoerende hoof van Sparta Beef, baie dankie dat jy by ons 'n draai gemaak het. Plesier, lekker om hier te wees.